BBC niets enkels net aspris so stukkie. Ons wil jou net aspris lus maak daarvoor om bietjie later verder te gaan loer en te luister. Maar ag, wat 'n lekker liedjie en ek dink dis vir jou ook so lekker om net nou daai deel van Bibi ook te laat blom. Dit is so lekker. Ek dink elkeen het 'n les wat hulle in hulle dra, wat hulle vir mense moet leer, en ek dink myne is om vir iemand te leer om aspris jouself te wees. Jouself te vergewe vir die goed wat jy nie is nie en op jou sterkpunte te fokus. Ek sê vir jou, dit is liberating en as jy na die song gaan luister, dink ek sal dit jou 'n bietjie inspireer om Maandag werk toe te gaan en dit te try. Ja. Jy weet, jy sê ou moet op jou sterkpunte fokus, maar jy moet ook jy weet wat is jou tekortkominge en die plekkies waar jy faal en ook happy wees met dit. Absolutely. Dit probeer verbeter, maar wees happy met dit. En vir jou ook, ek meen, soos jy sê, mense bespreek jou altyd en jy moet come lift the room, come lift the people en maak Maak dit vir ons 'n grappie. lekker, is die komedie nie dit. Maar tog het jy as kunstenaar ook nodig om 'n bietjie dit wat jou siel happy maak te deel, soos wat jy net nou aspris doen. Ja. Ek dink my gemoed en my positiewe gesindheid het my deur hierdie baie moeilike tyd gedra en dit was aspris, want 'n mens het die keuse om te kies om eerder positief te wees oor 'n ding as om jou dood te huil. Daar was dae wat ek nie wou opstaan nie. En ek het my daai oomblikies gegee. Maar ek het aangehou grappies maak, aangehou goeie content maak en ek dink dit het my gehelp. Hoekom dink jy die woorde vir jou soveel meer sin begin maak toe jy nou in daai rusperiode gedwing was? Ek dink omdat ek dit reg gekry het om myself te wees, even in so 'n moeilike situasie. Dit toe dit vir my sin gemaak. Nie dat ek dit geskryf het uit 'n plek uit waar van onkunde of om te lieg nie, maar ek het dit actually reg gekry om aspris ek te wees in 'n moeilike situasie. So ek dink dit is wie ek is in my core. En mense is lief vir my soos ek is. Ja. Nou sê gou-gou vir my, laaste keer het ons gepraat oor verhoogstuk, né? Nee? Gaan aspris ook nou 'n verhoogstuk word en wat kan ons verwag, asseblief? Ja, ek het laas keer vir julle gesê ek speel drie karakters. Ek is soos die skoolhoof, die faktotum en die sekretaresse. Lekker. En nee, dit is nie 'n skoolstuk nie, maar ek doen drie verskillende karakters waar ek Bibi is, maar ek is ook hierdie karakter en dan sy polar opposite ook. Lekker. Ja. En al drie is aspris hulle self. Hoorie, en dit was seker so amazing om hierdie stuk te skryf en aan mekaar te sit en te laat, jy weet, te toets obviously by jou binnekring van Ek mense. het so baie tyd gehad. En die tipe karakters, is dit nou maar soos jy sê, jy begin by Bibi en is dit dan nou maar die Jekyll and die Hyde van Bibi? Ja, absoluut. Maar dit is nou wat jy op die einde van die show agterkom. Ek het dit nou eintlik baie weggegee. Maar moenie worry nie, dit gaan nie minder entertaining wees nie. En die titel werk nou lekker. Die Nee? woord aspris het by my vasgesit en ek het die song om die woord geskryf. En daar het hierdie song my uit daai bed uit vanoggend en ek is excited om te praat daaroor met jou en met die wêreld en ek wil graag my hart deel. Met hierdie liedjie is daar ook 'n intieme klavier weergawe, nee? Ja, daar is 'n piano version, bietjie stadiger, wat ek dink die hele song verander, want jy hoor hom in 'n ander lig. En maak dit ook dan vir jou, dis nou daai ene wat jy met die kerslig kan gaan geniet en dan die ander een wat jy nou op pad huis toe kan of werk toe kan geniet Ja, ek met dink jou 'n mens kan op al twee dans, wat vir die Afrikaner baie belangrik is, maar 'n bietjie stadiger op die piano version, sou ek sê. Bibi, waarna sien jy uit? Wat lê volgende vir jou voor? Want ek dink jy is nou so herlaai en herfokus. Jy is nou weer reg om Suid-Afrika en dan die wêreld te verower. Exactly. Maar die eers vir Suid-Afrika. Ek wil op elke liewe dorp in hierdie land hierdie show opsit en my agent moet besig wees. Hy moet vir my bel en sê, "Bibi, ek wil op vakansie gaan." Dan sê ek, "Waartoe gaan ons met die show?" Ja. Voor jou vakansie gaan, gaan ons eers 'n draaitjie maak met 'n show. So hierdie is die begin seker van heelwat nuwe musieke ook van jou kant af en dan, soos jy sê, 'n nuwe vars Bibi op die verhoog. Ek het nuwe songs wat uitkom wat in dieselfde tipe lig is as hierdie. Dit is nie 'n braai brandewyn song nie. Dis ook nie AI nie. Dit is vir my belangrik. Weet jy, dis so lekker om iets te gee wat jy uit jou eie pen en in jou eie hart geskryf het. Dit is lekker. En van hier af net nog meer vorentoe Absolutely. en so aan. En aspris. En aspris. Ons kan jou natuurlik nog volg op al die sosiale media platforms en goeders. Daar was jy seker lekker aktief terwyl jy nou so op die naad vir jou rug gelê het Al of op wat die ek stoel gehad het gesit om het. te doen, hoor. So dit het my baie besig gehou, maar ek het soveel mense bereik omdat ek Aspris eerlik was op my platforms en ek dink daarso het baie huise se deure vir my oopgegaan. Hoor jy, en die lekker is jy sien seker uit om weer te staan en te sing, want sit en sing is 'n moeilike storie, né? Dis 'n hele ander monster, hoor. Jy sing van 'n ander plek af. Maar baie dankie dat jy hier so was, Bibi. Blessings vir jou en gaan luister gerus na Aspris. Dis dan nou ongelukkig al van ons kant af vir vandag, maar môreoggend is ons weer dou voor dag terug saam met jou net hier op Via vir my almal en ons almal lekker dag.